Eskom sê die ooreenkoms maak het moontlik om sy bedrijfskoste by Arnot te verlaag, terwyl het terselfde tyd bekostigbare steenkool verseker. Die helfte van Arnot Opco is in besit van voormalige werknemers van Exxaro Resources, wat in 2015 afgedank is deur die Arnot myn in Middelburg in Mpumalanga. Die ander helfte van die Arnot Opco vennootskap word gehou deur die JSE genoteerde Westcoal Holdings. Intussen het Eskom die publikasie van die regulasies verwelkom wat privaat entiteite toelaat om tot 100 megawatt krag sonder lisensie op te wek. Die departement van minerale bronne en energie het uiteindelik die wysiging van die wet op elektrisiteitsregulering in die staatskoerant gepubliseer. Die kragvoorsieners sê die stap sal help om betroubare en voldoende elektrisiteit te verseker. Dit sal ook ruimte skep vir Eskom om voort te gaan met noodsaaklike herstelwerk aan sy infrastruktuur.